Alright, ons gaan begin by vraag 3 eerste. Start with question 3. Question 3 is on momentum and impulse. Dit sê vir jou 'n motor met 'n massa M beweeg aanvanklik oos wanneer dit met 'n ander motor Q met massa soveel bots wat westwaarts beweeg. Okay, now that didn't give you a drawing. Jy gaan dit self gaan teken. So sê goed, daar's my chorretjie. Chor en daar's die ander chor. Die een gaan oos. We just know that the mass is M. That's all we know. The mass is M. We do not know the velocity. Dan is daar 'n ander kar. There's another car that's going, sorry, ek gaan hom net 'n bietjie opskryf. There's another car moving west. And the mass is 1.7 m. And the velocity is 15 meters per second. Okay, nou wat moet jy heel eers doen in hierdie hoofstuk? Rigting. Choose a direction as positive. Okay, now. Hulle sê vir jou, as jy daar lees, hulle sê ignore the rotation of the wheels, die grafiek toon die motor, die snelheid van motor P met tyd, en as hulle neem die aanvanklike beweging van P as positief. So they say P, this is P and this is Q. P is moving to the right and you have to choose that to the right to be positive. That means, dit beteken, en hier is wel baie mense foute gemaak het, hulle kan dit nie, dit beteken that velocity there, because it's moving to the left. No, that's all grade 11 and grade 10 work. That velocity moving to the left is negative. That's mistake number 1. And if you make that mistake, dan is die res verkeerd. Direction, direction, direction. Okay, teken jy dit? Skryf jy dit neer? Manele? But I'm going to move fast. I'm not going to give time to write down because we have to do lots. Okay, right. So, to the left is negative, so it's a minus. Now, if you look at the graph, as jy na die grafiek kyk, the graph, I'm quickly just going to redraw it. Gives you velocity versus time. En jy het 0 en 5 en 10. And the graph looks like this. Oepsies, excuse. Okay. Goed. Nou, wat hulle vir jou sê, what they tell you there at the top. They say this graph is not for both. Dis nie vir albei nie. Hierdie grafiek is net vir die snelheid van motor P. So this graph is only on car P, not on both. Okay, what information did they give me in this graph? You can see hier is 'n snelheid, tydgrafiek. I have the velocity at the beginning. They give it to me. They show to me that it is 10. So that velocity there kan ek gaan inskryf as 10. Grafiek is jou friend, dis nie jou enemy nie. Die grafiek gee vir jou inligting. Dan is daar 'n botsing. Okay, so they are going to collide with one another. Botsing, wet van behoud van wet van behoud van lineêre momentum. Collision, nee, jy onthou dit? And then after the collision, they show you, want daar gebeur iets, there's something happened, there's a change in momentum. Afterwards, the velocity is -5. So, ek gaan vir myself sê, hierso P, after the collision, object P, the mass remains M, the velocity now is -5. Ek het by supermin mense in die eksamen 'n prentjie gesien en infotabel. This is so important in this chapter. So important. This is September 2022. Chap. Okay. Something that you might not have, the two of you, is the memo for it. The memo is here. You have the memos. Okay. Okay, and then something that you also don't have, maybe, is this mind the gap. You remember I came and collect. You came and collect. I have it on phone. I have physics and chemistry. Waar die mind the gap? Huh? Waar dit? Ek weet, ek het hom eerlikwaar so Maar ek antwoord reeds ook, maar dit is so moeite om goed uit te werk. Dit is nog daar boekies van julle, die antwoorde boekies het ek gaan afrol en dit lê nou nogal onder. Ja, dit is te laat. So ek het dit laat afrol en ek het net nog nie
Ja, ja. Okay. Goed, so dis al die inligting wat hulle vir jou gee, all the information that they give you. There was something else, and nou kan ek nou onthou nie. Alright. No question. I'm just deciphering everything. Ooh, but it's like question number 3. But I haven't answered a question in question 3 yet. Okay. Sharp. Question 3.1, they asked, define the term impulse in words. Defineer die term impulse in woorde. And there you go to the formula of impulse. What is that? That is the force over, the force during the change in time. Okay, goed. Definisies moet jy asseblief gaan leer. Dis 30% van jou vrae. So 30% of your question paper must be definition. So if you just know your definitions, dan kom jy deur. Okay, next one. 3.5. Bereken die snelheid van motortjie na die botsing, and you can see it counts 5 marks. They say the velocity after the collision, na die botsing. Hulle praat van 'n botsing. Wet van behoud van lineêre momentum, né? Nee? So die momentum aan die begin is gelyk aan die momentum aan die einde. Another mistake that a lot of people make is instead of writing this, that is the sigma sign, which means the sum of, baie van julle gaan skryf EP. That's potential energy. Dan is alles verkeerd hierna. If you start with the wrong formula, 0. So asseblief weet, momentum som van. Soos hierdie wet van die momentum kan ons ook 4 punte tel. Dit is nie te sê dat dit Ja, dit hang af hoe moeilik dit is. Then, sum of means what? Plus 2 goeders bymekaar. Kan julle sien dit sê die som van die momentum aan die begin en die som van die momentum aan die einde. Baie kinders gaan skryf momentum van wat is P? Momentum van P plus momentum van P is gelyk aan momentum van Q plus momentum van Q. Nee. Dis hoekom ek wil hê jy moet 'n prentjie teken. You have 2 different objects at the beginning and then you're going to have your 2 cars at the end. Okay, so this will be the momentum of Q plus the momentum of P at the beginning is equal to the momentum of Q plus the momentum of P at the end. What is momentum? Weer eens 'n formule wat baie mense verkeerd kry. Momentum is in your data sheet or on your data sheet that plus that. Yes. Yes. Once you see this thing, there's another formula, the 1/2 mv/2/2. No, that is kinetic energy. Is it when it's elastic? When they ask about elastic illusion, that's the next question. Yes. Okay. Sharp. So let's look at the 2 objects. The 2 objects was the mass M. Ek gaan vinnig opgaan. M and the velocity was 10. So M mol met 10 plus the other one's mass was 1.7 m times negative 15. So we can choose between which one the MV plus MV or the P. Whoa, you mean these formulas? Yes. Yeah, so you will not get a mark for each one, you'll get a mark for anyone, but just write down the, don't write a half mv squared. Okay. Then afterwards, the mass is still m, and the velocity they showed us the velocity of P afterwards was negative 5. So that is negative 5 plus m, not m, plus 1.7 m times, we don't know what the final velocity is. Okay, so you're going to take out your calculator.
Kan jy hierdie twee goed bymekaar tel? Can you add these two things together? Nee, want hy is 'n M al V en hier is net 'n M. Ek gaan hom aan die ander kant toe vat, word plus 5, so dan is daar net 'n minus 10. And then I'm going to divide by 1.7 m on both sides. And then we get the velocity to be negative 6. Dit mag nou sien. Hè? Dit mag nou sien dat die M wat kom wegkry. Ja. Dis nie aangesien hoe gaan jy die M vir jou wegkry? Maar het jy dit toe begin neerskryf? Ja, jy kan van die begin af 'n verkeerde formule gebruik. O ja, man. Ek het ook 'n half MV gebruik. Okay, weet jy nou wanneer om wat te gebruik? Wanneer gebruik jy half mv kwadraat? Dit is as jy elasties en elasties. En wanneer gebruik jy hierdie ene? So as jy die bou uit van momentum. Okay, maar hoe het jy geweet jy moet die bout momentum gebruik want hulle het nie dit gesê nie. Dit Die ander een tel ook 5 punte. Hulle het gebots, dus kom jy daar Die bots. Okay. As hulle nie iets sê oor energie of elastisiteit of wat ook al nie, dan gaan jy nie die kan nie. Ek ook nie verstaan. Ja? Dis by arbeid wat 'n vraag wat ek gedoen het, hulle het soos gesê die motorfiets beweeg teen die heuwel op en dan het hulle soos gesê bereken die krag op die ding en dan Maar ons gaan dit mos nou doen. ja, maar dan is dit sin theta, dan moet jy kom jy nou sonder kreef daar. We gaan nou daarby kom. Okay. Wat ek nou wou sê vir jou, onthou, snelheid is 'n vector. Is 'n vector. Vector has magnitude and direction, grootte en rigting. So you can't leave your answer in the negative. Jy gaan hier moet sê dit beteken 6,18 meter per sekonde wes. Not to the left. Not draw an arrow. West. To the west. Westwards. Ja, jy kon nie in hierdie geval gesê het, maar moet liewers nie. Hulle praat in hierdie vraag boaan van oos en wes, dan gaan jy antwoord in oos en wes. Okay, goed. Nou sê hulle vir jou by vraag 3.3, question 3.3. They say there, daar word waargeneem dat die kinetiese energie van die stelsel na die botsing met soveel afneem. Okay, so they say the kinetic energy decrease. Is this collision elastic or inelastic? It will be inelastic. If they ask why, then you say the kinetic energy, the sum of the kinetic energy at the beginning is not equal to the sum of the kinetic energy at the end. Of die kinetiese energie word nie behoue nie, of daar gaan kinetiese energie verlore. Can you mention that you got the negative answer in the previous question? No, that has nothing to do with kinetic energy. That is just direction. Ja, Juffrou, so as dit toeneem of afneem, either way is dit nie dieselfde. ja. Maar dit gaan meeste van die tyd afneem. Hoekom? Want van die energie gaan in klank ingaan of so ietsie. So hy sal in of in klank of sparks, hitte. Okay. Dan vraag 3.3.2. Bereken die massa m and you can see 5 marks. Right. Now, you cannot No, wait. If they say the kinetic energy decreased, that means it lost kinetic energy. Nee, dit beteken, that means that it gave kinetic energy away, or that the kinetic energy was given away was another product. Ek weet nie of hierdie sin maak nie. Betekende, sê nou maar jy het gehad, hier is die, it is almost like an exothermic reaction, where we say, let's say we have hydrogen plus nitrogen gives us ammonia and energy. Okay, so that energy that was given or that was lost is actually a product. It's actually given away. Okay, good. So there's a few ways in which you could have calculated this. Okay, so ek gaan dit doen amper soos 'n vergelyking. We're going to say the sum of the kinetic energy at the beginning
is equal to the sum of the kinetic energy at the end. Was hulle gelyk aan mekaar? Nee. Okay, maar hoe kan ek hulle gelyk stel aan mekaar? How can I put them equal to each other? If I say plus the energy that was lost is 175,000 joules. Nou is hulle gelyk aan mekaar. Of jy kon gesê die kinetiese energie aan die begin minus daai gee vir jou die som van die kinetiese energie aan die einde. Jy kan enige een van daai twee doen. So dis 'n plus aan die agterkant soos daai energie plus. Ja, dan is 'n produk wat gee. Jy kon dit ook twee aparte som gedoen het. Jy could have done it two separate calculations as well, but I think if you understand that, then this will hopefully make the most sense. Kon jy nie daai formule gebruik het van verandering in kinetiese energie is gelyk aan half mv e kwadraat. So f kwadraat minus. Ja, ek dink jy kon hom ook gebruik het, maar hy raak bietjie moeiliker want dit is die som van die verandering. Okay, goed. Onthou, hierdie beteken that means the sum of. So you have to look at both objects. Jy moet na albei voorbeelde kyk. Albei voorwerpe. Jy kan nie net na een van die voorwerpe kyk nie. Excuse me. Okay. So we have a half mv squared plus a half mv squared. Wat gaan ons doen? Gaan ons dit 'n minus doen of gaan ons dit 'n plus doen? Johan, doen jy die... Jy bedoel daai ene? Okay, sharp. Dus iemand gesê minus. Andrie doen jy die minus en dan kyk ons of ons by dieselfde antwoord kom. Ons moet mos. Ek onthou in die begin van die jaar, het ons so, ons so som gedoen, jy toe sê Brigitte, jy sal dit op die moeilike manier doen, jy sê jy verval fijn om dit op die moeilike manier, jy sê dit net nooit gedoen, jy vraag het jy verval, sy het hulle antwoord as jy verval, dis een beetje jammer. Okay. Goed, so remember again, this is the sum of, so you're not going to have a P and a P, you're going to have P and Q and P and Q. Okay. So P, Q, Kom ons vir die inligting in. So dis 'n half. P se massa was m. We want to determine m. The velocity of P at the beginning was 10. And then please remember your squares. Okay, then we have a half. Q's mass was 1.7 m. And Q's velocity was negative 15 squared. Yes, you must. Yes, you must. Okay, a half, and then we again have m, and then P's velocity at the end was negative 5. Plus a half, and then we have 1.7 m. And we just calculated V's velocity at the end, and that was actually negative 6.18 squared plus 175. Gananelo, I see you are looking at the memo, and that's why you're asking about the negative. Why? I'm saying you must. Why do I say you must? Because that is the actual values, and if you put in the positive, they can think you did something wrong. But why won't it matter if you put in a positive or a negative? What does the square do? Oh, yes. Okay, so then we'll get to the same answer. Okay, gaan jy dit invul? Van my neus drukkers word dit. So jy sal nooit punte verloor as jy nêrens afval. Doen sy net vir sê raak. Ja, jy gaan nie punte verloor nie. As jy nou skryf 30.4943. O, dit moet nie man, is jy is 100% reg, sorry.
Jy klaar met die hele som, Johan? Ja. Maak niks. Maak dit sin? Dink gou vir 'n kar. Hoor jy, Almarie? As jou kar 'n bietjie minder sit weeg, dan wil ek nie 'n ongeluk wees saam met jou nie. Sorry, ek doen nou hierdie baie stadig, want dis beter so. 6,29 m. And then we need to take the divide by 196 blah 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 blah, divide by 196 blah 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 blah. En dit gee vir jou 891,56 kilogram. Nee? Nee? Hoekom het ek 1 meer as die 10 kg meer as die memo? Ja, dat is raak antwoord. Ek voel hulle sou 'n range gegee het. Maar dit kan wees hulle het afgerond en ek het nie afgerond nie. Wat. Nee, vir ek het afgerond en ek het dit sal net sê. Dit is 5-4. Wow, ek het nie herinner by my nie. Alright. Goed. So you can see they like to ask questions like this. Ek dink die groot probleem kom, you don't know which formula to start with. Okay, now, how will you, so jy weet nou in jou kop, ek het jou gesê, as hulle vir die elasties of energie of wat ook al, then is the kinetic energy formula. If they say anything regarding collision, something like that, then it is the momentum formula. Die probleem, die fout wat jy maak is, when you read, or when you do a question paper, jy lees die vraag, dan sê jy soos, ek weet nie wat om te doen nie, you quickly look at the memo, you're like, oh yeah, and then you start with the answer. Jy gaan nooit so leer nie. You never going to learn, want jy het altyd jou backup om te kyk, hoe moet ek begin? O, ek begin so, and then you start. And then it comes the exam, en dan weet jy nie hoe om te begin. Okay? Eers die hele vraag klaar maak en dan Doen die hele vraag al klaar, en dan merk jy so, o ja, anders gaan jy nie leer nie. As jy altyd hierdie backup het van net vinnig loer, dan gaan jy nooit dit in jou kop vassit. Okay. Goed, dan vraag 3.3.3. They say use the graph. Gebruik die grafiek. So dis belangrik. Use the graph in capital letters. Ekskuus. En bereken die grootte van die netto krag wat tydens die botsing op P uitgeoefen word. Okay. Now, if you go to question 3.3.3, they'll ask you for the force. If you go look at the info table, in die info tabel vir hierdie hoofstuk, is daar, ek dink een formule wat krag in het, dis die impulsformule. Is daar nog een? Ek dink nie daar is nie. alle herskryf en gewoonlik dit as F net as P wat Ja. Okay, so kom ons, is dit so op die datavel? Ek kan nou nie kyk ek vinnig gelyk uit. Ek het nie 'n datavel. Weet ek nie. O, ek het actually. My neus. Waar is hy? Daar is hy. Okay. So, kom ons check dit gou. This is what they ask. Check. Okay? I need the change in time. En dis hoekom hulle daai vir my sê gebruik die grafiek. They give you a clue. They say in the graph you will get the time. So kom ons kyk gou daar in die grafiek. You can see in the graph this final time there. Daai finale tyd is 1.5 seconds, 1.5 seconds. And that initial time there, that was a bit difficult, I feel, in the question paper. That initial time is between the block that is 1 and the block that is 1.25. It was between those two. Is where it starts. Want dit is waar, okay, goeie vraag. That is the initial velocity, that is the final velocity, nee? So wat het gebeur tussen die ongeluk het gebeur, die impak het gebeur. So die impak is nie net, en dan is dit die volgende ding, nie verstaan, het vat moet nou tyd om te bots. So daar is die tyd wat het gevat vir die botsing. So dit was die tyd van die botsing was daar gewees. Okay,
So die finale tyd was 1.5 sekondes en die begintyd was gewees 1,125 sekondes. Ja. Dink ek. Hoekom het hulle ander tye hier op? 1,5. Op die addendum. Ja, ek wil sê hulle dit was daar, hier was 'n fout. Ek het jou vertel dit moet onthou. Nee, hulle het ons gemaak. Was dit nie concerns? Okay. So, that was the difficult part, is to read in between the blocks. I think it was quite clear, maar dit is in die eksamen as jy soos die lijntjies maak sommer so in jou kop. So I feel dit was onnodiglik moeilik. Maar ja, dat is het. Moes you say now about 1.125? What did about only 1.25? This is still not the whole. Ja. Okay. Right, so so nou het ons die verandering, see clearly the change in time. So jy gaan nie sê 1.5 nie, jy gaan sê 1.5 minus blah blah blah, but we have that, maar ek gaan net gou hier langsaan gaan neerskryf. So the change in time was 1.5 minus 1.125. En dan was die change in momentum nou weer, dis die final momentum minus the initial momentum. Remember, this formula is only for one object. Dis net vir een voorwerp. En hulle sê duidelik vir jou vir voorwerp P. Wil jy vra vir die graaf wat op die voorwerp uitgekom word, dan gebruik jy nie daai voorwerp. Ja. Net daai voorwerp. Nee, daai voorwerp. Maar sê nou maar jy het nie genoeg inligting vir daai voorwerp nie. Volgens Newton se derde wet, die krag wat hy op hom uitwys, so jy kan ook net na die ander voorwerp kyk En dan net sê dit is 'n staal. in 'n ander rigting. Maar net 'n voorwerp. Okay. As dit twee voorwerpe is, dit nie dan die kraag. Hier is twee voorwerpe. Ja, maar as hulle nou sê met die grootte van Eng se kraag. Nee, onthou dit gaan dieselfde krag wees. Newton se derde wet. So hulle gaan nooit vir jou sê So jy gaan nog steeds hierdie som doen, maar jy gaan dan net sê hy is gelyk aan die ander en albei is gelyk aan mekaar maar net in die negatief. of hulle gaan vir jou vir sê net maar vir 1 of 2 punte vra. Goed, in die volgende vraag, wat is die krag op Q uitgeoefen? Dan gaan jy sê dieselfde grootheid deur ons al. Hierdie vraag is altyd is die krag in negatiewe antwoord. Dit kan nou ontvang. Want dit is die krag wat op P uitgeoefen is. En onthou, P het nou soontoe beweeg en ons het gesê regs is positief. Q het die krag op P uitgeoefen, so dit gaan in die negatiewe rigting. Jy vra maar wat as P 'n trok is en Q is 'n kar? Of jy gaan 'n trok mos nou nie 'n kar teen dieselfde. Ja, dan gaan dit in die positiewe rigting wees. Nee, die krag gaan nog steeds in die negatiewe rigting. Maar hoe gaan die krag 'n trok en 'n kar Ja, maar onthou, tref nie. Johan van my. Okay, is Johan sterker as ek? Nee, maar vir die voorbeeld gaan dit. Okay. So Johan, net vir opperd onthoude. Ek is die trok, ek is groot, né? Nee. Okay, goed. Johan stap vorentoe, ek is die karretjie, né? Stap vorentoe. Okay, hou en stap. En wat jy rigting oefen dat die krag op Johan uit. Daai kant. Alhoewel ons nog steeds hierdie kant probeer, oefen ek nog steeds 'n krag op hom uit. So dit maak dit hy stadiger beweeg, maar beweeg nog steeds hierdie kant toe. Dit maak sin. So eventueel op 'n punt gaan jy dieselfde krag op mekaar uit. Nee, noodwendig nie. Dit hang af van die wrywing, dit hang af van die massa, dit hang af van die snelheid, dit hang af van versnelling, vertraging, alles. Okay. Right, so we want the net force. The change in time is 1.5 minus 1.125. The mass of the object het ons nou gaan uitwerk. Ons het M gaan uitwerk in die vorige vraag. So remember they will work with your mistake. Van die een vraag na die volgende een werk hulle met jou fout en daar gaan wees 891,54. And the final velocity was -5 and the initial velocity is 10. This is only for object P. En as jy dan F gaan uitwerk, kry jy -3566,1,6.
Okay, and they want the size, not the direction. En onthou jy hoef of jy mag nie 'n antwoord in 'n negatief los nie. Not allowed to leave an answer in the negative. So that means 35661.6 newtons. Ja. It's 5, 6, or 5. Wag, ek het net verkeerde. Nee, ek het reg. Sê weer? You made 5, 4, must be 5, 6. 5, 6, 5, 4. I looked at the memo now. Dis fine. Maar jy mag net nie jou antwoord in die negatief los nie. Okay, goed. So hierdie vraag, this question is actually an easy question. Every year the teachers feel like this is maklik. Maar vir een of ander rede, you guys will always get it wrong. Hoekom? Because you don't know which formulas to use and your directions are wrong. Formulas, rigtings. Ja, maar soos dit dat die botsing met soveel afneem, dit raak nie, dit is sin gemaak. Maak dit nou sin. Nou doen dit. Ja, maar juffrou, kon jy nie die formule gebruik het wat jy sê soos die 175.000 is gelyk aan en dan die kinetiese energie van dit uitwerk. Soos die kinetiese energie aan die begin en minus. So ek het ook dit gedoen. Ek het ook, maar Ek dis het seker kinetiese vir energie gaan dis van uitwerk albei met voorwerpe. Ja, nee, dis wat hoekom ek nou net vir gesê het want jy gaan die som van twee voorwerpe. Dit is wat dit moeilik maak. Okay. We are done.